Hallo graad 10, hierdie is jou dag 24 werk oor vergelykings. Ons is nog steeds in hoofstuk 4 van vergelykings. Die werk van vandag is op bladsy 61 in jou handboek. Ek gaan 'n paar voorbeelde doen en dan gaan jy in jou notas kyk, is die nommers neergeskryf wat jy moet doen van oefening 3. En dan gaan jy pause en die oefening doen en daarna gaan ons die oefening saam merk. Vandag doen ons breuke vergelykings. So, wanneer ons breuke het, dan wil ons die noemers gaan faktoriseer. Kom ons begin by die eerste voorbeeld. Ek gaan die noemers faktoriseer, so, daai onderste deel word x minus 4, x plus 1. Nou, die volgende deel sien ek, daai is vir my omgeruil, want ek het 'n x minus 4 en nou het ek 'n 4 minus x, so ek wil 'n tekenverandering gaan doen. Met ander woorde, daai plus verander na 'n minus toe, en dan kan ek hulle omruil, 4 op x minus 4, so dit het nou omgeruil. En aan die ander kant haal ek 'n 2 uit, dan word dit x plus 1 in die hakkie. Ok, nou, ek gaan nou beperkings gaan neerskryf. Met ander woorde, ek gaan nou gaan skryf, x mag nie 4 wees, minus 1 wees nie, en x mag ook nie 4 wees nie. Hoekom sê ek so? Kyk, daai is om wiskundig korrek te wees, want as ek gaan kyk, sê nou maar ek sit hierso 'n minus 1 in, daarin. Dan gaan ek kry minus 1 plus 1 wat vir my 0 gaan gee. Wat as ek 0 onder die lyn het, onder 'n breuklyn? As ek deel met 0. Ja, dan is dit ongedefinieerd. So, ek mag nie 0 daar hê nie. So ek kan nie 'n minus 1 in x se plek in gaan sit nie. Okay, wat kan ek nog nie insit nie? Ek kan nie hier in x se plek 'n 4 insit nie. Want as ek daar 'n 4 insit, kry ek 4 minus 4 en maak dit daar 'n 0. Dan gaan die hele ding ongedefinieerd wees. So dit is hoekom ek hierdie goed gaan neerskryf. X is nie minus 1 nie en x is nie 4 nie. Dan moet ek nou 'n KGV gaan kry. Nou die KGV is basies elke liewe hakkie wat ek daar het. Ok, so kom ons begin by die begin. Ons het 'n x minus 4, ons het 'n x plus 1. Nou het ons weer 'n x minus 4, ek hoef hom nie weer neer te geskryf nie, ek het hom al. Dan het ek 'n 2 en dan het ek al 'n x plus 1. Ok, so wat gaan ek dan my KGV maak? X minus 4, x plus 1, ek het al daai een, dan sit 'n 2 ook. So die KGV gaan wees 2 en in hakies x minus 4, x plus 1. Dis die KGV. Met ander woorde, onder die lyn gaan ek al daai goed hê. 2 en in hakies x minus 4, x plus 1. Dit gaan oral onder die lyn wees. Ok. Nou vra ek vir myself. Waarmee moet ek hierdie noemer maal om by hierdie een uit te kom? Wat kort daar? Daar kort natuurlik 'n 2. So ek gaan 'n 2 daar skryf en dan in hakies 3x minus 4. Ok, dis die eerste een. Dan het ek 'n minus. Nou vra ek vir myself, ok, ek gaan weer dieselfde noemer hê. Ok, nou moet ek weer hierdie noemer by daai een uitkry. So nou vra ek vir myself, waarmee moet ek hom maal? Ek moet hom nog maal met 'n 2 en met 'n x plus 1. Ok, so dit is 4 maal met 2 en met x plus 1. Dan sal is gelyk aan, aan die ander kant het ek weer dieselfde noemer, die KGV. Dan vra ek vir myself, waarmee moet ek hierdie noemer maal om by daai een uit te kom? Ek gaan hom nog moet maal met 'n x minus 4. So, ek het dan 5 maal met x minus 4. Ok, nou ons het geleer dat wanneer al die noemers dieselfde is, mag ek die noemers gaan weggooi. So, al waarmee ek oorbly is die boonste goed. 2 maal 3x is 6x en 2 maal minus 4 is minus 8, so ek maal nou in. Hierso het ek 2 maal 4 wat 8 is. 8 maal x is 8x plus 8.
Onthou asseblief, ek hou dit in hakies, want hierdie minus gaan moeilikheid maak, hy gaan 'n verskil maak in die tekens. En aan die ander kant, van die is gelijk aan, het ek 5x minus 20, as ek het inmaal. Right, nou wil ek nog die minusie gaan inmaal. So 6x minus 8, minus 8x minus 8, is gelijk aan 5x minus 20. Nou het ek x aan al twee kante van die vergelijking, ek wil al die x'e na die een kant toe bring, en al die getalle na die ander kant toe. So dit is 6x minus 8x minus 5x is gelijk aan negatief 20 plus 8 plus 8. En dit is minus 7x is gelijk aan minus 4. So x is 4 op 7. En die minusse gaan uitkanseleer. Kyk, nou is het baie belangrik, altyd by breuke vergelykings, moet jy jou antwoord gaan toets. Want baie keer is die antwoord nie reg nie. So wat ons moet gaan doen is, ons moet ons sakrekenaars vat, en ooral in die oorspronklike vergelyking wat vir ons gegee is, moet ons in x se plek 4 op 7 gaan sit met die sakrekenaar, en kyk of ons aan al twee kante van die is gelyk aan dieselfde antwoord kry. So ons druk daai deel in, kyk of ons 'n antwoord kry wat dieselfde is as daai, as ons dit in x se plek is, as ons 4 op 7 in x se plek insit, moet ons kyk of ons dieselfde antwoord kry. Goed, dan die volgende voorbeeld. Kyk, weer eens sien ek, ek het 'n breuk, so ek moet alles wat onder die lyn is gaan faktoriseer. X plus 1, x plus 2, dis hoe ek hom gaan faktoriseer. In bo die lyn het ek x minus 3. Dan het ek 'n verskil tussen twee kwadrate wat ek gaan faktoriseer. Dit is x minus 2, x plus 2. Want ek is gelyk aan en ek gaan 'n minus uithaal, nou kry ek x plus 1 onder die lyn. Nou moet ek beperkings gaan neerskryf. Wat mag x alles nie wees nie? Okay, so kom ons dink gou mooi. As ek hier so 'n minus 1 het, gaan dit nie werk nie. As ek hier 'n minus 2 het, dan gaan ek 0 kry. En as ek hier 'n positief 2 het, gaan ek ook 0 kry. So minus 1, positief 2 en negatief 2 gaan vir my probleme gee. So x mag nie wees negatief 2 nie, x mag nie wees 2 nie, en x mag nie wees negatief 1 nie. Ok, dis die eerste ding. Dan kry ek die KGV. Die KGV is al die hakies wat ek het. So ek het 'n x plus 1 en 'n x plus 2. Dan het ek nog 'n x minus 2 ook. En dan herhaal dit. So dit is 'n x plus 1, 'n x plus 2 en 'n x minus 2. Kyk, dis die KGV en ek gaan hom oral onder die lyn gaan skryf. Kyk, nou vra ek vir myself, wat kort by hierdie eerste een om by daai nommer uit te kom? Daar kort 'n hakkie x plus 1, so ek gaan nou gaan maal x minus 2, daar kort 'n x minus 2, ja. 'n x minus 2 maal 'n x minus 3. Dan my volgende ene, wat kort by hierdie noemer? Hy kort 'n x plus 1, so dit word, okay, ek skryf dieselfde noemer neer, die KGV. Hy kort 'n x plus 1. Okay, wat kort hierdie noemer om by die KGV uit te kom? Hy kort 'n x plus 2 en 'n x minus 2. So ek gaan bo die lyn hê, minus 4 maal x plus 2, x minus 2. Ok, nou weet ek, as ek mos nou dieselfde noemer oral het, mag ek die noemer weggooi en dan werk ek net met die boonste goed. So ek het dan x minus 2 maal x minus 3. En dit gee vir my x kwadraat minus 5x plus 6. Dan het ek 'n negatief 5 maal met x plus 1. Kyk mooi, dit is 'n negatief 5 maal x plus 1. So ek maal hom in. Negatief 5 maal x is minus 5x. Negatief 5 maal 1 is negatief 5.
Dan aan die andere kant het ek minus 4 maal met x kwadraat minus 4. Ok, dan moet ek dit nog inmaal. Aan die linkerkant gaan ek gauw een beetje vereenvoudig. Ek het x kwadraat en dan kan ek die x'e by mekaar tel. Minus 5 minus nog 5 is minus 10x. En plus 6 minus 5 is plus 1. Aan die andere kant het ek minus 4x kwadraat plus 16. Nou wil ek, omdat ek sien, ek het een kwadratische vergelijking, wil ek alles oorbring na die linkerkant toe, sodat daar 0 aan die rechterkant is, soos wat ons gister kwadratische vergelijkings gedoen het. So, dit word x kwadraat plus 4x kwadraat is 5x kwadraat, en negatief 10x bly net so, en plus 1 minus 16 is negatief 15, is gelijk aan 0. Nou sien ek een gemene factor van 5. Haal hom uit, x kwadraat minus 2x minus 3 is gelijk aan 0. Nou deel ek met die 5 aan die andere kant, ek deel die constante weg, dan kan ek nou net die deel wat in haakje is gaan factoriseer. So dit word x minus 3 en x plus 1 gelijk aan 0. Dan stel ek elke haakje apart gelijk aan 0. X minus 3 gelijk aan 0 of x plus 1 is gelijk aan 0. So x is gelijk aan 3 of x is gelijk aan minus 1. Oeh, maar kyk gou-gou mooi. Ons het aan die begin gesê, kyk daar, ons het gesê, x mag nie gelijk wees aan minus 1 nie, want dan gaan ons ongedefinieerd kry. So wat ek dan doen is, ek gaan skryf by daai ene, dis nie van toepassing. Daai antwoord, x minus 1, is nie van toepassing nie. So die enigste antwoord wat werk, is x is gelijk aan 3. Ek ouwens, hierdie lyk na baie, maar mens vat het net stap vir stap, en mens moet net nie lui wees nie. As jy dink jy kan het nie doen, jy rewind weer, en luister weer stadig aan na. Dit is niks wat jy nie kan doen nie. Jy het al hierdie gedoen, dis net een bietjie baie om in te neem. So rewind weer en luister weer. As jy reg voel, dan doen jy oefening 3. As jy oefening 3 nou gaan doen, dan druk jy gou-gou pause. Jy druk gou-gou pause nou en jy gaan doen oefening 3. As jy klaar is, kan jy weer play druk en dan werk ons en merk saam. Goed, oefening 3, bladsy 51. Nommer A, 2. Kyk, ouwens, hierso, sien ons, hierdie goed is klaar gedoen, maar volg my asseblief saam met my highlighter. Kyk, so, hierso sien ons, ons het breuke. Al die breuke het 'n x en 'n 2. So, ons kry 'n KGV van 2x. En x mag nie gelyk wees aan 0 nie, want as ons 'n 0 het, want dan gaan ons 0 onder die lyn ergens kry, en dit wil ons nie hê nie, want dan is dit ongedefinieerd. So nou vra ek vir myself, wat moet ek met x doen om by 2x uit te kom? Ek moet maal met 2. So daai 3 gemaal met 2 is 6. Daai 1 gemaal met 2 is 2, en daai 2 gemaal met 2 is 4. Daai 5 is op 'n 2, so ek moet hom nog met 'n x gaan maal, dan kry ek 5x. Nou wil ek al die getalle aan die een kant hê, en al die x'e aan die ander kant. So ek kry negatief 5x is gelyk aan 0, so dan deel ek met die minus 5, dan kry ek x is gelyk aan 0. Maar ons het ons gesê, x mag nie gelyk wees aan 0 nie, so daar het geen oplossing nie. Nommer 6. Eerste ding wat ek wil doen is, ek wil hierdie factoriseer. So wat ek heel eerste gedoen het is, ek het hier 'n tekenverandering gaan doen. Ek het 'n minus daar uitgehaal, dan ry hulle om, x kwadraat minus 4. Nou gaan ek 'n KGV kry. Die KGV in hierdie geval is 'n x minus 2 en 'n x plus 2.
Okay, dan weet ons, x mag nou nie gelijk wees aan 2 of aan minus 2 nie. Okay. Nou, ja, so hierso het hulle dit ook geskryf, die KGV gaan wees x minus 2 en x plus 2. Want ek het daai x kwadraat minus 4 gaan factoriseer as die verskil tussen twee kwadrate x minus 2, x plus 2. Ok, nou moet ek vir myself vra, wat moet ek met die eerste nummer doen om by die KGV uit te kom? Ek moet nog maal met die x plus 2, so bo die lijn gaan maal ek met die x plus 2, so dit is 3 maal x plus 2. Die tweede eense nummer is klaar reg, so ek sit hom net in hakies, x plus 3. Dan aan die ander kant het ek 'n x plus 2. Vir hom moet ek nog met 'n x minus 2 gaan maal. So dit is 6 maal met x minus 2. Nou gaan maal ek alles in. 3 maal x en 3 maal 2 is 3x plus 6. Hierso het ek 'n minus 1 eintlik wat ek inmaal. So dit word minus x minus 3. En ek het 'n 6 aan die ander kant van die is gelyk aan om in te maal. 6x minus 12 word dit. Nou, vereenvoudig ek 'n bietjie. 3x minus x is 2x plus 3, want plus 6 minus 3 is plus 3. En aan die ander kant het ek 6x minus 12. Dan bring ek al die x'e oor na die een kant toe, dan word het 2x minus 6x is negatief 4x, en negatief 12 minus nog 3 is minus 15. So x is dan 15 op 4 of 3 en 'n 3 kwart. Dit is 'n moontlike antwoord, want het is nie minus 2 of 2 nie. Ons enigste beperkings was, dit mag nie minus 2 of 2 wees nie, en dit is nie. So dit is 'n moontlike antwoord. Goed, nommer 7. Okay, eerste ding wat ek gaan doen is, ek gaan factoriseer onder die lijn. So x minus 6 bly net so, daar haal ek 'n 2 uit, dan bly daar oor 2 en in hakies x minus 4, Daai 3 term gaan factoriseer ek, en ek kry x minus 4, x minus 6. Nou moet ek elke liewe noemer by die KGV uitkry. Ek kry 'n KGV van x minus 6. Kom ons gaan kyk gou-gou wat het ons alles. Ons het 'n x minus 6, so hy gaan definitief van die KGV wees. Ons het 'n x minus 4 en 'n 2, en dan herhaal dit weer. So daai goed, 'n 2, 'n x minus 4 en 'n x minus 6 is die KGV. Wat mag x nou nie wees nie? X mag nie 4 of 6 wees nie, want as ons dit daar gaan insit, gaan ons 'n 0 onder die lijn kry en dit gaan nie vir ons werk nie. Ok, nou vraag ek myself, waarmee moet ek daai nummer maal om by die KGV uit te kom? Daar kort nog 'n 2 en 'n x minus 4. So ek gaan maal om daarbo. Dit word 3 maal 2 maal x minus 4. Waarmee moet ek hierdie noemer maal om by die KGV uit te kom? Ek moet hom gaan maal met nog 'n x minus 6. So dit is negatief 5 maal x minus 6. Waarmee moet ek daai laaste noemer gaan maal? Ek moet hom nog net met 'n 2 maal, so bo die lijn maal ek dan net met 'n 2 maal x minus 24. Nou gaan ek al hierdie goed gaan inmaal. Dit gaan wees 6 maal x, 6 maal minus 4, want 3 maal 2 is mos 6, 6 maal x is 6x, 6 maal minus 4 is minus 24. Dan maal ek die minus 5 in, minus 5 maal x is minus 5x, minus 5 maal minus 6 is plus 30. Maal ek die 2 in, 2 maal x is 2x, 2 maal minus 24 is minus 48. Dan vereenvoudig ek net en ek kry op die einde x is 54. Dit is 'n moontlike antwoord, want dit is nie een van ons beperkings nie. Volgende, gaan ek nou kyk wat ek kan factoriseer. Ek kan daai ene onder die lijn factoriseer. So ek haal x uit, dan kry ek x en in hakies x minus 4. Daai 2 staan ons eintlik op 1. Nou kry ek 'n KGV van x en x minus 4. X mag nie 0 wees nie
en x mag ook nie 4 wees nie. Kyk, een vraag vir myself, waarmee moet ek hierdie eerste noemer maal om by die KGV uit te kom? Met nog een x minus 4. So ek gaan bo die lijn met nog een x minus 4 maal. So ek kry 2x plus 1 soos hy was, maal met x minus 4. Die volgende ene is klaar reg vir die KGV, so ek maal hom met niks nie. Hy bly net minus 5x. Aan die ander kant van die is gelyk aan, as ek 'n 1 het, moet ek met die hele KGV gaan maal. So dis 2 maal met x minus 4. Nou maal ek al die goed uit, en dan gaan vereenvoudig ek. As ek vereenvoudig, kry ek minus 4x is gelyk aan 4, deel deur minus 4 aan die ander kant, dan kry ek x is gelyk aan minus 1. Dit is reg, dit is 'n moontlike antwoord vir ons. En ons blaai om. Hier onder die lijn by nommer B2 kan ons nie faktoriseer nie, want alles is klaar eenvoudig. So, ons gaan nou net 'n KGV probeer kry. 'N x minus 1 en 'n x plus 2 is ons KGV. X mag nie 1 wees of minus 2 nie, want dan gaan ons 0 kry onder die lijn. Ok, nou vraag ek vir myself, waarmee moet ek vir x minus 1 maal om by die KGV uit te kom? Daar kort nog 'n x plus 2, so ek gaan bo die lijn, gaan maal met x plus 2. Daar is al reeds 'n x minus 2, maal om nog met 'n x plus 2. Waarmee moet ek vir x plus 2 maal, nog met 'n x minus 1? So ek het 'n 5, daar bo, negatief 5 daar bo die lijn, en dan maal ek om nog met 'n x minus 1. Aan die ander kant het ek 'n x minus 1. Waarmee moet ek omgaan maal? Nog met 'n x plus 2. So dan is dit 7 wat daar was, maal met x plus 2. Nou gaan maal ek dit alles uit. Hierdie eerste 2 is 'n EBA wat ek moet gaan uitmaal, en daai 5 gaan maal ek in, en daai 7 gaan maal ek in. Dan kry ek x kwadraat minus 4 minus 5x plus 5 is gelyk aan 7x plus 14. Dan bring ek alles na die linkerkant toe en ek kry x kwadraat minus 12x minus 13 is gelyk aan 0. Nou identifiseer ek, ek het 'n kwadratiese vergelyking, so ek moet hom faktoriseer. Dis x minus 13, x plus 1 is gelyk aan 0. Ek stel elke hakkie apart gelyk aan 0, x minus 13 is gelyk aan 0, of x plus 1 is gelyk aan 0. Dan vat ek die 13 oor, dan word dit positief 13, en die plus 1 word minus 1 aan die ander kant. Kyk, al twee daai antwoorde gaan vir ons werk. Nommer 5. Hierso het ek onder die lijn klaar gefaktoriseerde goed, maar wel een wat 'n tekenverandering nodig het. Want kyk, ek het 'n x minus 2 en 'n 2 minus x. Ek wil hom teken verander. So, daai teken verander ek van die minus na plus en dan ruil ek dit om na x minus 2. Nou is my KGV 'n x minus 2 en 'n x minus 3. X mag nie minus 2 wees nie en x mag nie 3 wees nie. Kyk, nou vraag ek vir myself, waarmee moet ek hierdie een maal om by die KGV uit te kom? Met 'n x minus 3. So dit is dan x maal met x minus 3. Kyk, waarmee moet ek vir x minus 3 maal om by die KGV uit te kom? Daar kort nog 'n x minus 2. So ek gaan maal die bokant, daai 1 met x minus 2. Dan, waarmee moet ek vir x minus 2 maal om by die KGV uit te kom? Met 'n x minus 3. So ek gaan maal daai 2 wat bo die lijn is met x minus 3. Nou gaan ek dit alles gaan inmaal. X maal x, x maal minus 3. 1 maal x, 1 maal minus 2. 2 maal x, 2 maal minus 3. Dan kry ek op sy eenvoudigste vorm x kwadraat minus 3x is gelyk aan 3x minus 8.
Omdat ek identificeer, ek het 'n kwadratiese vergelyking, moet ek alles oorbring na die linkerkant toe, sodat daar 0 is aan die rechterkant. Dan kry ek x kwadraat minus 6x plus 8 is gelyk aan 0. Ek factoriseer om, x minus 4 en x minus 2 is gelyk aan 0. Ek stel elke hakkie apart gelyk aan 0. Dan kry ek x gelyk aan 4 of x is gelyk aan 2. Wat was ons beperkings nou weer? Aha, x mag nie 2 wees nie. So, daai ene wat sê x is gelyk aan 2 is nie van toepassing nie. Ons enigste antwoord is x is gelyk aan 4. Not applicable in Engels. Ok, en dan die laaste nommer, nommer 7. Nommer 7, se jy laaste term, kan ek factoriseer as x plus 6, x minus 3. Dan is die KGV x plus 6, x minus 3. X mag nie minus 6 wees nie, of 3 wees nie. Kyk, dan gaan kyk ek nou, waarmee moet ek vir x plus 6 maal, om by die KGV uit te kom, met nog een x minus 3. So ek vat die boonste ding en maal hom met nog een x minus 3. So dit gaan wees 3x plus 4, maal die x minus 3. Goed, waarmee moet ek vir x minus 3 maal? Ek moet hom nog maal met die x plus 6. So ek vat wat boor die lijn is en maal dit met x plus 6. Dit gaan wees 3x minus 2 maal met die x plus 6. Die laaste term, se KGV is klaar reg, so hy is net negatief 23x. Nou gaan maal ek al hierdie in. Hierdie eerste ene gaan 'n EBA wees, dan nog 'n EBA. Ok, so dan kry ek 3x kwadraat minus 9x plus 4x minus 12 en 3x kwadraat plus 18x minus 12, minus 2x minus 12, minus 23x. Nou, vereenvoudig ek 'n bietjie, en ek kry dan negatief 5x minus 12 is gelyk aan minus 7x minus 12. Ek bring al die x'e oor na die linkerkant toe, en al die getalle na die rechterkant toe, dan kry ek 2x is gelyk aan 0, gaan deel deur 2, dan kry ek x is gelyk aan 0. Dit was nie een van my beperkings nie, so dit is 'n moontlike antwoord. Dis aan dit, as jy enige vrae het, jy pos jou onderwyser.